Na 37 jaar by die SAIK tree Rian Cruywagen nou af. Vir hom was dit nie 'n maklike besluit nie. Rian het in die tyd as nuusleser meer as 7000 televisieaanbiedinge gedoen. In 1975 was hy 'n televisie-nuusregisseur en het hy een aand onbepland en onverwags vir die nuusleser ingestaan. Hy dra sy eie klere vir elke uitsending en besit oor die 300 dasse. Beeldlesers en bekendes het die volgende boodskappe vir Rian gelaat. Rian, ons gaan jou baie mis. Ek kan nie glo dis nou al 70 jaar wat jy op die lug is. En ons gaan jou vreeslik mis in die aande as ons die nuus wil kyk en daar gaan een of ander man of vrou wees wat ons nie ken nie. Ons gaan onmiddellik dit afskakel en woedend uitstorm. Rian, een van die redes hoekom ek nog TV-nuus bly kyk het is omdat jy altyd daar was om jou te sien en so jy is so deel van my lewe gewees. Ek weet ek gaan nou van nou af minder TV-nuus kyk. Jammer om te sê, maar dis maar soos wat dit is. Hallo Rian, ek wil daarom net vir jou sê na al die jare se nuus lees, is daar een persoon wat ons almal gaan mis en dit is vir jou. Jy het fantastiese bydrae gelewer om nuus selfs vir my interessant te maak die laaste hoeveel jare. En een ding is seker, hulle sê mos 'n mens word nooit geken in jou eie land totdat jy verdwyn. Nou wil ek vir jou sê, voordat jy verdwyn, namens alle Suid-Afrikaners, baie dankie vir alles wat jy vir hierdie land gedoen het en vir die nuus wat jy so elke aand aan ons oorgedra het. Rian, jy's 'n gentleman met 'n werksetiek wat ons almal maar net kan probeer nastreef. En soos miljoene ander mense in hierdie land, voel dit vir my ook of ek 'n vriend verloor met jou aftrede. Maar moenie laat dit jou kwel nie. Jy moet dit gaan geniet saam met jou mense. Ek hoop dis vol vrolike verrassings. Hamba kahle.